Het jy al ooit met 'n nuwe oefenprogram begin? Kom ons veronderstel jy wil aan 'n maraton deelneem. Op dag 1 van jou oefenprogram hardloop jy nie die hele afstand wat jy in die maraton gaan hardloop nie. Nee, jy het dalk nog nooit voorheen gehardloop nie. So op dag 1 begin jy net met 'n 10 minute stap. Soos die dae verbygaan, maak jy jou staptyd 'n bietjie meer. Later begin jy om vir 'n paar minute te stap, dan 'n paar minute te draf. Geleidelik maak jy die draftyd meer, totdat jy die hele tyd draf. Jy maak ook geleidelik die afstand wat jy draf langer, totdat jy die hele afstand van die maraton kan draf. Jy sien, wanneer 'n mens 'n nuwe oefenprogram begin, begin jy met iets kleins, wat jy vir 'n ruk lank doen, voor jy iets anders byvoeg. Dieselfde is waar, wanneer 'n mens Bybelstudie doen. As jy nog nooit voorheen Bybelstudie gedoen het nie, is dit moeilik om met 'n metode te begin wat dalk bedoel is vir mense wat al jarelank Bybelstudie doen. Daarom is dit 'n goeie idee om ook hier met iets kleins te begin. Begin met die basiese vrae soos: wat leer hierdie gedeelte my oor God? Is daar 'n belofte of 'n opdrag in die gedeelte? Wat kan ek leer van die mense, plekke en tydperiode waaroor in die stuk geskryf is? Vra hierdie vrae elke keer wat jy met die Bybel besig is, totdat die antwoorde amper van die bladsy afspring wanneer jy lees. Nou kan jy bietjie dieper gaan en 'n paar ekstra dinge byvoeg. Is daar vergelykings of dinge wat teenoor mekaar gestel word? Is daar kruisverwysings wat ek kan naslaan? Wat is die betekenis van sommige van die oorspronklike woorde in die gedeelte? Wat kan ek leer oor die kultuur van die dag waarin die gedeelte geskryf is? Elkeen van die vrae gaan jou help om die Bybel beter te leer ken en te verstaan. Onthou, jy het die res van jou lewe om die Bybel te studeer, so moenie probeer om alles in een dag gedoen te kry nie. Begin met die basiese vrae en voeg later vrae by. En as jy reg is om meer by te voeg, kan jy gerus 'n draai maak in Bybel en Gebed, die ander deel van ons bediening se aanlyn winkel. Hierdie week, 24 tot 30 Junie 2024, het ons 'n middel van die jaar verkoping, waar jy 30% afslag kry op al die e-boeke in die winkel. Daar is onder andere 2 Bybelstudies beskikbaar, wat jou gaan help om nog 'n bietjie meer uit jou Bybelstudietyd te kry. Die skakel na die winkel is in die beskrywingsblok hieronder. En as jy die video sien na die verkoping reeds verby is, maak in elk geval 'n draai in die aanlyn winkel. 'n Mens weet nooit wat jy daar gaan raakloop, wat jou in jou stiltetyd of Bybelstudietyd kan help nie. As hierdie Bybelstudiewenk vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons kanaal vir meer boodskappe en wenke. Baie seën vir jou en ek bid dat jou studietyd vir jou baie geseën sal wees en dat jy elke oomblik daarvan sal geniet.